Goeiemôre vriende en baie welkom by ons oordeenkings op hierdie Saterdagoggend. Ja, die son begin so mooi deurkom. Die voeltjies sing buite. Hulle is baie vrolik oor die dag. Ons almal probeer nog half wakker word. En ons is op pad Mooirivier toe om te gaan pannekoeke bak daar by die Spar. So as jy daar naby is, kom sê asseblief hallo, kom koop 'n pannekoek of kom kuier net sommer, kom groet net. U is regtig baie welkom. Nou geliefdes, ons is besig met Johannes 14 en dis hierdie hele ding dat ons op pad is en dat Jesus op pad is om weg te gaan. So nou lees ons in Johannes 14 vers 1. Wat jy moet ook verstaan, joh, hier het Jesus hoe lank met hulle saamgeloop. Hulle is lief vir hom. Hy vertel vir hulle, maar hy gaan nou weggaan. En dan, waar ek en nou gaan, kan julle nie saam gaan nie. Onthou jy verlede keer. En dan kom hierdie woorde in vers 1. Laat julle harte nie ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. Ek kan verstaan dat hulle harte ontsteld was. Ek kan dit heeltemal verstaan. Dit maak eintlik vir my 100% sin. En Jesus sê, in elke situasie, nie net daar nie, maar van daar af tot nou toe, in elke situasie waar ons harte ontsteld is, kom hy as 'n trooswoord en sê nee, moenie laat julle harte ontsteld wees nie. Glo in God, glo ook in my. Wanneer Jesus dit sê, dan verbind hy natuurlik die twee in mekaar, né? Sy om in God te glo is om in Jesus te glo. Om in Jesus te glo is om in God te glo. Jy kan die twee nie losmaak van mekaar nie. Die ander waarheid is dat dit ook is dat ek en jy vertrou op God. Ek en jy vertrou God op sy woord. Ons hoor wat hy sê en ons glo dit. So hoekom is ons ontsteld? Daar gebeur goed wat my pla. Daar gebeur goed wat myself seermaak. Ek is ook ontsteld oor dat ek baie keer bekommerd is oor die toekoms. Ek weet nie hoe gaan goed uitwerk nie. Ek weet nie of dit gaan uitwerk nie. Hierdie teks sê, en dis weer 'n uitnodiging, maar dis ook 'n opdrag. Glo in God, glo ook in my. Hier is die oplossing vir my en jou ontsteld wees. Vertrou op God. Vertrou hom. Met alles. Amen. Here almagtige God, baie dankie dat ons ook hierdie vers vanoggend mag lees. En Here, waar ons geloof sukkel, waar ons dit dalk nie altyd reg kry nie, kom bid ons dat U sal help. In die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Vriende, mag jy 'n baie mooi en 'n baie geseënde dag hê. Totsiens.